Ek is Henrik Steffen, ek is 22 jaar oud en wat ek doen vir 'n lewe is ek is in die sales industrie. Ek neem deel aan die IFBB Men's Physique up to 174 Gauteng North Regionals wat 'n qualifier is vir die Nationals. Okay, Terence, check up photos, one day out coming your way. Ek gaan vir Terence al die poses stuur, side, a quarter turn to the left, quarter turn to the right, back and front. Okay, quarter turn to the left pose. Dat het actually alles begin met my pa. Hy het ook bodybuilding gedoen in sy jonger dae. Hy het my geguide, hy het vir my presies gewys die regte tegnieke. Ek het my research gaan doen, boeke gelees van Arnold, ek het sy video's gekyk, alles van hulle gaan oplees wat dit vat om bodybuilding te doen. Toe begin dit van daar af. Perfect. Ek gaan kyk wat sê my coach. Dankie baie vir die check-in foto's. Kondisie lyk goed. Wat dink jy maak jou anders, Hendrik? Ek sal sê my looks, definitief. Definitief. So ek sal sê my appearance is op die oomblik top. Baie beter as enigiemand se na buite.